Ek is Nicolette Becker, ek kom van Stilfontein af. In 2015 was my man die aand op pad werk toe en hy het nooit uitskofte gewerk. Hy was 'n drywer op Makertskaar en seker 9:30 toe hy moes al daai tyd sy aflosdrywer afgelos het en toe het hy nie opgedaag nie. En toe bel die my om te vra waar is my man? Toe sê ek vir hom nee, maar hy is lankal al terug werk toe, hy moes al daar gewees het. Toe sê hy wel, hy gaan maar ry en kyk, miskien het hy dalk 'n probleem langs die pad gekry op pad werk toe. En toe hy by die kruising kom op wat hy afdraai na die mynskag toe, kom hulle op hom af, toe sy in 'n ongeluk, toe is al die ambulanse al daar. Maar toe is dit nou 'n ouetjie van Klerksdorp wat in Potch gaan kuier het en bietjies te veel gedrink het en toe sy onder die invloed. En toe het sy vrou agterna gekom om hom te gaan haal en toe ry sy agter hom en toe was hulle 3 karre wat reisies gejaag het en die ooggetuie het dit gesien want hy kom van Klerksdorp af en toe volgende oomblik toe sien hy net 'n stofwolk, toe weet hy daai, want hulle het verskriklik vinnig gery en toe is nou die mense want hulle het verby hom gejaag en toe stop hy daar en toe gaan hy eers na die drywer, die ouetjie wat die ongeluk veroorsaak het, toe sien hy nee, hy's reg, maar toe het sy vrou net agter hom gestop. Toe sê hy, hy gaan net kyk vir my man of hy alright is. En intussen het die insleepdienste ook daar gestop en hom toe gehelp en toe het hy nog gelewe. Nou ja, en toe vra hy toe vir hom, is hy alright? Toe sê hy ja, nee, hy is alright. Toe vra hy vir hom, nou waarheen was hy op pad? Toe sê hy nee, hy was op pad, hy is na Skof uit gaan werk. En toe vra hy waar bly hy? Toe sê hy in Stilfontein. En sê waar in Stilfontein? Toe sê hy ek weet nie. Toe sak hy net agter my oor. En toe die ambulans kom, toe het hulle hom nou hospitaal toe gevat, maar hy is blykbaar toe daar, is hy toe nou oorlede. En toe is hy nou Ankron Hospitaal toe in Klerksdorp. En toe het hulle hom daar opgeneem en die dokter het net vir my gesê hy het dit nie gemaak nie. En dit was in 2015. Toe was ek so half geskok want ek meen toe hy van die werk afkom, toe het hy niks op pad werk toe niks meer keer nie en 'n uur daarna toe sê hy lyk. Dit was vir my eintlik 'n baie groot, toe het iemand my vertel van Salome en toe het ek haar gekontak en van toe af is ek nog tot vandag toe nou in kontak met haar. En toevallig was sy saam met my kinders op skool in Stilfontein, want sy kom ook van daar af. Ag, is maar net daai moeite wat sy gedoen het elke keer en dan, soos sy nou vir my gesê het, sy hou aan en hou aan en hou aan tot sy tevrede is. Dit admireer ek af van haar. Nee, ek is baie, soos ek sê, iemand het vir my na, ek het nie geweet van haar nie. Toe het iemand my aanbeveel na haar toe, omdat hy self by haar was. Toe sê hy vir my, gaan sien haar, want sy is baie oulik. Ag nee, ek wil maar net sê baie dankie. Ek het nou ook vir Salome gesê, baie dankie vir die moeite wat sy gedoen het en alle vriendelikheid en ek waardeer dit baie.